Right, Lamb Champs se tweede seisoen, nê. Nee. Begin 10 Junie, Woensdae aande, 8uur, daar sê. Nou het ons hom. So het vir Sybrand hier en ons het vir Sybrand net agter hom, nê. Nee. Hy gaan ons gou meer vertel. Hy het die cut gemaak dan hierdie jaar. Hoe was dit? Hoe loop die goeters? En wat het Lamb Champs vir hom beteken in sy boerdery? Kom ons luister. Sybrand, lyk dit? Nee, yes, lekker, dankie, en self? Nee, Lekker om hier te doodstil wees. Rustig. Net voor jy aangaan, ek wil net hierso vir jou sê. O, magtig. Ek wil hom nou vat, nê, en vir jou geluk sê, maar jy gaan hier moet kom staan. So kom staan hier, nê. Hulle het hom vasgemaak, nê. So baie geluk, jy kry een van hierdie Oscar beeldjies. Pro Max World Gold beeldjies vir jou Bydra tot Lamb Champs. vir jou bydrae tot Lamb Champs en 'n uitstekende performance agter die kamera, het ek gehoor. Vertel my gou vinnig, waar boer julle? So ek is van die Karoo af. Ek boer by naby Carnarvon. O, jy is nou daar in die middel van nêrens nie, nê. Ek het verskriklik ver gery om hier te kom. Ek moet vir jou eerlikwaar sê, nê. Ek het hom al mooi getime. Ek weet hoe vinnig kan 'n Ford hom ry van Britstown af tot in Calvinia, nê. Daai paadjie. Hy het 'n sekere limit op hom. Hy kan hom nie vinniger ry as dit nie. Soontoe en terug. Maar 'n Toyota doen dit so 'n halfuur vinniger. Luister, jy spot. Nee, ek ry een keer toe ek Nampo Kaap toe is, nê. Ek kom lekker verby hierso in die volgende oomblik, ek gaan so die voor die verby. Nou weet ek nie of hy ou hom dik pyp gesit het of wat ook al, maar dis net ek en daai ou op daai pad, nê. Jesus, die volgende oomblik toe kom hy die voor die Hilux met 'n smiley verby my. Maar toe sien ek nee, die Ford is te stadig. Gee my gou vinnig, julle, hoe lyk julle boerdery opset en al die goede? Ja, so daar waar ek nou in die Karoo boer, dit is maar skaapwêreld. Heeltemal skaapwêreld, bossiewêreld, die Karoo lam. So dit is nou ons unieke produk waarmee ons dan nou aan die verbruiker wil lewer. Dis die Karoo lam. So ja, ons boer daar met dorpers meeste van die tyd. Daar's 'n klompie ouetjies wat Meatmasters en Merinos doen, die Merinos. Dis omtrent die samestelling in die gemeenskap. So die dorper ding werk vir jou. Ja, ek Maar is jy kan hom maar gooi, jy kan hom net so gooi en dan vergeet jy van hom, maar kan jy hom weer later gaan haal, nê? Nee. Ja, ek is baie baie lief vir my dorpers. Ja, ek boer met die witkop dorper en ja, regtig baie lief. Lekker geharde skaap, vrugbare skaap en hy groei in ons omstandighede doen hy regtig baie goed. Sê vir my, hoe was hierdie hele Lamb Champs affære vir jou gewees? Dit was eintlik regtig vir my baie ongelooflik lekker geweest. Ja, vir my was dit nou geweest, ag, om te sien hoe die span bymekaar kom en die onderhoude doen en nee, dis 'n belewenis, jy weet, dis al die geselswerk tussenin, 'n baie lekker groep mense gewees. Nee, regtig 'n baie lekker belewenis om vir hulle van 'n stukkie van ons te vertel. En is er nou nooit in jou jonger dae gedink het dat jy nou saam met Mientjie die besigheid gaan doen nie, nê? Nee, want as jy 'n jaar terug dit vir my gesê het, sou ek nie eers, ek sou gesê het nee, jy lieg. Dit kan nie wees nie. Nee, want ek's maar 'n gewone ou van die Karoo af, jy weet. Presies, jy's nou nie meer gewone ou nie, maar wat, jy's nou Sybrand Venter van Carnarvon af. Ja, so nee, ag nee, dis 'n belewenis, jy weet, en ons is, ag, ons is so dankbaar vir die mense almal wat betrokke is vir die geleentheid om bietjie vir die verbruiker te vertel hoe dinge op die plaas gaan, hoe ons die ding doen en wat ons doen om die beste produk vir die verbruiker te lewer, jy weet. So ons is baie dankbaar vir die hele geleentheid. Hoe het hierdie ding gehelp om, want ek neem aan jou groot ding was ook jy wil hom die waardeketting korter maak, bietjie meer iets ekstra in jou sak sit op die einde van die dag op die plaas. Hoe het Lamb Champs bygedra tot dit toe? Nee, ek dink net die publisiteit wat ons gekry het daardeur, jy weet, want ek en 'n paar vriende het ook 'n besigheid begin toe ons net na ons eerste Lamb Champs waaraan ons deelgeneem het, die een in Graaff-Reinet. So ons het net 'n rukkie daarna het ek en my neef bietjie gesels en want ons was maar baie gefrustreerd met die vleispryse en die goed, want dit was op daai stadium verskriklik sleg. En ek dink wat ons ook ondervind het, is dat daar's ook vir ons die besef dat ons weet nie altyd, die verbruiker besef nie altyd wat om met die sekere snitte van die skaap te doen nie, want skaap is 'n verskriklike veelsidige produk. Jy weet, dis nie net die loin chops nie, jy weet. Ek wil vir jou sê as jy die meeste boere gaan vra wat is sy gunsteling snit, die minste gaan seker almal vir jou sê dis die loin chop. Jy weet. En ek dink dis wat ons met ons besigheid ook wil doen, is nie net die waardeketting korter maak nie, maar. 'n Groot deel van ons besigheid is ook om 'n bietjie verbruikersopvoeding te doen met 'n bietjie resepte en jy weet dat jy by die huis, waar ook al jy bly, om die vleis voor te berei soos die tannie in die Karoo op die tradisionele manier te doen. En dit is wat ons eintlik baie graag wil doen en ons weet dit is 'n baie veranderlike wêreld ook. Jy weet, mense sit baie langer in die verkeer. Hulle kan nie meer elke twee keer 'n week braai nie. So ons wil ook dan nou die bietjie resepte ontwikkel wat hulle in 'n airfryer kan maak of in 'n drukkoker of jy weet daai tipe goed. Sodat die mense net kan meer vleis eet. En wat ons doen met ons pryse wat ons ook nou die vleis wat ons verkoop. 'n Groot uitgangspunt is ons wil nie die ou die prima prys vra nie. Ons wil die vleis bekostigbaar maak dat jy nie jy moet nie net 'n pakkie vleis koop nie. Ons wil hê jy moet 'n halwe lam koop. Jy weet, en dat die mense meer vleis eet en weer lief raak vir skaapvleis. Nie net vir skaapchops nie. Nie net vir skaapchops nie. Ek meen 'n nekkie en 'n blad. Jy sien, daar's min dinge wat by dit kom, hoor. Ek stem 100% saam met jou. Dit is een van daai as ons ooit 'n skaap spit, dan word daar vuis geslaan oor daai nek, né? Ja, so. Dis nou vir my baie interessant dat die innovasie nou daai die Karoo se kant uit moet kom, nê. So ek neem aan is nou as jy nou so in die veld sit na die skape sit te kyk en dink jy nou, okay, right, hoe gaan ons nou vir julle lekkerder maak? Of waar kom dit vandaan? Ja, ons so die innovasie het al vir ons gebring. Ons was hierdie jaar by Nampo gewees by die plaaskombuis. Met ons stalletjie gehad by die Syngenta plaaskombuis. My magtig, ek het 4 keer verby jou gestap, het nie eens geweet nie. Ons het die skaapgedeelte gehad van die daar was 5 stalletjies gewees. So ons was die skaapvleisstalletjie gewees. Dit was nou ons brand gewees wat ons vir die skape gestuur het. Maar ek dink vir ons die groot ding vir ons as boere is, jy weet, hoe gesonder hy kan groot raak, jy weet, hoe minder ons aan hom hoef te raak, jy weet, hoe meer ons hom kan los, om meer natuurlik in sy habitat, wil ek nou amper sê, gesond te groei sonder enige stimulante, groeihormone, want ek dink dis wat die Karoo so verskriklik spesiaal maak, is dat ons is 'n verskriklik gesonde wêreld. So ons het nie nodig om byvoeding te gee of voerkrale of jy weet, lammers af te rond nie. Ons kan nie letterlik die lam van sy ma af vang en bemark, jy weet. En is ek reg as ek sê, anders daar's goeders waar daar redelik dit elke jaar nou maar dieselfde is in meer intensiewe stelsels. Is julle goeders darm redelik, ek wil amper sê julle is soos daai Kaapse boere met die wyne, nê? Nee. 'n 2021 Merlot proe anderster as 'n 2022 een, want die weersomstandighede was anders. Kan jy amper dieselfde tipe ding aan jou kant sê? Ja, wie jy, ek wil amper sê dit is maar eintlik redelik, ag, ons is maar baie afhanklik van die reën. So as ons nou 'n bietjie lekker reën het, ek sal nie sê daar sal 'n groot verskil in die smaak noodwendig wees nie. Dis maar net die tydperk van die lam verskil maar net baie keer met, ek wil amper sê in April maand se lam wat gebore word in April maand slag jy 2 maande vroeër as 'n lam wat in Oktober gebore word. Dit as gevolg van die reenseisoene. Maar ek meen die lam bly vir ons altyd die beste lam, jy weet so. Maar net die Jimmy sous opsmyt nie asseblief. Net nie dit nie. Uitstekend. Sybrand, dankie baie. Luister hier, soos hy sê, net sout, nie Jimmy sous op die skapie nê. Dis blykbaar is so sonde, nê. Dis gesonder. Nee, maar dis 'n sonde. Ja. So dis gesonder en dis 'n sonde, nê. So niks teen Jimmy sous nie, enige ander sous nie, nê. Kry vir jou 'n ordentlike Karoo chop en so, jy kan met hulle direk in kontak kom. Of ek is seker daarvan hulle goeders is op Pick n Pay se rakke en daar goed ook beskikbaar. Lamb Champs, weet net nie seker of jy weet jy gaan daai ene kry nie, maar Lamb Champs brand en dan ook as jy direk 'n ordentlike Karoo choppie wil hê, kom met hulle in kontak. Hier is die nommer. Tot volgende keer. Groete.